Symposium van die Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskap en Kuns 2014. Ek dink dit was besonder onverskillig om vir Jannie en vir my op eenmarig te kry. Ek dink nie die organisasie kan toewillige sprekers op eenmarig akkommodeer. En asseblief geen politieke konnotasie is die feit dat dit net 'n wit skerm is, dat nou iets verskyn by. Volgende punt. Hierdie is McDonald's lese. Julle gaan aan die einde iets kry weg te vat. Want ek kan dink dat almal wat hier sit, moet jy hierdie tyd na al die praat oor wat is moraliteit, brand van begeerte om te weet hoe moreel julle is. So ek gaan julle aan die einde 'n toetsie gee sodat julle kan sien hoe moreel julle is. Dit is 'n ongelukkige aanleiding te doen en ek hoop dit is verhelderend en of opruimend vir 'n paar van julle. Ek het die titel opgegee van die gesprek oor wat is 'n gesprek wat eintlik nêrens heen lei nie, daarom met 'n vraagteken hierby. Kom ek begin met 'n persoonlike verhaal. Ek het sonder wat gestroot geword. Voor jy almal stik in die kapies dat daardie tyd moet kom sonder die woord of die gesprek oor waardes. Ek kan dit toets, ek dink hier's van julle wat self soos ek in die 50er jare uitkom as kindertjies. Ek kan onthou dat ons ooit 'n gesprek aan tafel gehad het waar my ma en my pa gesê het: "Kinders, vanaand praat ons oor ons waardes." Dit interesseer my omdat die verskuiwing in taalgebruik dit was 'n aanduiding is van iets anders wat aan die gang is. So hoe is daar in die huishouding waar ek gekom het, en dit baie van julle, en julle kan vir my sê of julle dink dit is so of nie, hoe is daar gepraat oor goeders soos reg en verkeerd? My ma sê gesê, "Boetie, daai bottel gemmerbier was 3/4 in die yskas en hy's nou net half. Het jy van die gemmerbier gedrink sonder om vir my te vra?" Dan sê ek, "Nee ma," dan sê sy, "Moenie nog vir my die mens speel nie." Nee. Dit is hoe daaroor waar is. Dis daaroor hoe die goeders gepraat is. Ons sal in die straat loop in die wonderlike metropool van Polokwane waar ek groot geword het en dan lê daar 'n half kroon op die sypaadjie. Daar sê 'n papie wat wil bou en optel en sê my ma, "My kind, dis nie jou net daai nie. As jy hom vat, steel jy." Nee? En toe ons die Engelse buurvrou kry wat op die Saterdagmiddag met die kort wit broekie staan en tuin maak, het my ma een kyk gegee en sê, "My kind, soos ons nie, dis die Engelse mense daai." Maar met ander woorde is daar 'n absolute konkrete manier wat hierdie dinge tuis gebring is. En natuurlik ja, as jy Sondag die prentjie wou uitknip vir die, vir jou huiswerk, ook het my ma gesê, "Jy steek nie skerm in Jesus se woord." Dis hoe ons groot geword het, is dit nie? Maar dit het ingeprent en ingepas die beste iets so gehoord gebeur wat in 'n gesprek is. Dis nie ons beginsels nie. Maar die woord waardes het in my kinderdae nooit voorgekom, nie van ouers na kinders, nie van onderwysers na kinders. Op universiteit te filosofie 1 het die woord deug voorgekom, omdat dit Aristoteles hier aangehaal vroeër. Nou ons ouppies in die klas het gedog dit verwys na 'n meisie wat nie rondslaap nie. Maar geen normale mense die woord deug gebruik by 'n filosofie klas. Die eerste keer waar ek die woord waardes teëgekom het, was in besigheid in die vroeë 90er jare. Toe dit skielik mode word dat alle besighede moet waardes hê, values. En jy kan die goeders ons nou jou kop uitskryf. Integriteit, innovering, wat beteken dit? Het dit ooit enige maatskappy meer integriteitsbewus gemaak of meer innovering? Ek omdat ek 'n groot deel van my besigheid maak om maatskappye te help om hulle waardeaanbod te formuleer, het ek al die gewoonte ontwikkel soos in gespreksin en gaan oor hulle waardes. As altyd 'n ou eerste opstaan is die integriteit. Dan sê nie man, ek is steeds integriteit. Dan is almal geskok en dan verduidelik die goeie semantiese beginsel dat betekenis net kan ontstaan as daar 'n keuse is tussen twee woorde. Nou as jy geen ander keuse het as om integriteit neer te skryf nie, is dit 'n sinlose ding om neer te skryf. Die vraag is natuurlik, hoe gee jy inhoud aan daai begrip? So
gesê, maar ek wat uit besigheidsadvies en consultatie kom, sal een manier wees om aan integriteit beslag te gee dat dit een sinvolle opmerking is. Ek onderneem, om as jy my raad vra, vir jou raad te gee wat al beteken dit dat ek minder geld kan maak uit jou uit een korter tydperk. Maar dis die raad wat die beste vir jou gaan wees, dan gee ek jou daai raad. Dis een meetbare ding, ons sta achterna die einde van die contract dat we gesels. Ek kan al een vraagteken word. So my raad in maatskappy is altyd, die term jy wil gebruik, wat alles is innovatie, wat er ander my woord jy wil uitdruk. Jy moet het formuleer as iets wat met die keuze te doen het, en dat het baie duidelijk is vir mense binnen die omgeving waarin jy werk, dat daar een relevante keuze is, en hoe die verstel gaan uitspeel. Anders is dit nie die papierwerk waarop het geskryf word. Ons stap allemaal in by groot maatskappye en as die papiertjie by ontvangs opgeplak, die corporatieve communicatie uitgesproken met allerhande glansstukkies op. Het is nie die papierwerk waarop het geskryf is. Die tweede keer wat ek in die woord waardes te doen gekryd is, vir ek inderdaad self een consultatiewerk doen het. En een mens kom met die nie regeringsorganisatie bedrijf in aanraak. Nou in daardie bedrijf, en ook gedryf deur ambassades, die Sweedse ambassade is lief vir die speletjie, hulle besluit in een bepaalde, daar is een bepaalde bewuswordingsveld toch nodig in die samenleving. Korrupsie. Daar sal die Sweedse regeringspal geld gee vir een of ander nie regeringsorganisatie in Suid-Afrika om een bewusmakingsveld toch te loods. So jy neem advertenties uit, jy het radioprogramme, daar is radioonderhoude, en allemaal praat oor korrupsie. En dan bring hulle publikasie uit, en dit is prouw ons hier is vir die skole, en na 6 maanden en na 9 maanden doen hulle wat hulle noem, een dipstiek toets, om te wys dat hulle groter bewustzijn is voor en allemaal is gelukkig dat hulle iets gedoen. Mense, dit dra soveel by om enig iets te verander in die lewe. Want die feit is, gedrag word nie in abstracties verander nie. Gedrag word vir ander en verskep, soos my ma dit gedoen het. Moenie, moenie nog vir my lief op. Na jy, dit werk nie so. Ons weet vandag uit gedragswetenskap en is ongelooflik gesofistikeerd. Dat gedrag alleen verander word as jy in die fijnste detail vir mense aanwysings gee hoe hulle in spesifieke gevalle moet optree. So die korporatiewe wêreld, die NGO wêreld kan hulle regtig self maar die moeite spaar. Dis 'n gesprek wat nêrens heen lei nie en die beste breins en die verstaanbaarste mense sê, weet jy wat, ons leer is alles is vir ons is in wind. Maar allemaal wil ek die papiertjie opsit, nou sit ek op my papiertjie. My gesprek raak baie interessanter nog. As ons praat, het hierdie hele debat oor om te praat in die abstraksie oor waardes. Werklik jy gesin of waarde, gaan dit iewers heen lei. Gaan dit iemand iewers vir anders laat optree? En ek gaan julle eerste vraag vra ons op pad na die toetsie wat julle moet doen. Ek gestel ons was na al Amerikaners hier. Ek leer ons my opsteek, wie van julle sê vir die Demokratiese Partij gestem? Ok, nee, dit is nou die lekkerste speletjie. Die Amerikaanse politiek is so interessant, is so glashelder en duidelik. Steek hierdie hand op, wie sê vir die Demokratiese Partij gestem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, is dit reg? Goed, nee, dan, wie sê vir die Republikeine gestem? Ok, goed, want ons het een speletjie aan die gang, nou raak dit interessant. Dit wat my altyd, soos wie die geluid so mooi op sy Nederlandse Afrikaanse sê, gepuzzel het. As ek dink oor die Amerikaanse politiek, dat is die eerste besluit my verskriklik eenvoudig. Ek is een artskapitalist, so dat is nie een manier hoe ek stem vir die demokrate nie. So die demokrate is daar wat uit. Maar dat begin my probleme. Dat begin my probleme. Want ek groei vir een klop goed wat ek vir die publikeine sê. Ek is pro-gay willing. Ek is pro-abortie. Nou dit smy my onmiddellik uit die hart van die Amerikaanse Republikeinse partij uit. En ek het altyd gewonder wat met my verkeerd is. Wat is fout met my? Tot ek toe nou hierdie man se boek deurgekom. Wie van julle ken Jonathan Haidt? Wie van julle kom uit die taasman van Jonathan Haidt? Wie nog Jonathan Haidt deurgekom? Nou Jonathan Haidt se punt is dat is eindelijk 6 waardes.
wat ons op biologiese grondslag kan sê, onder alle kulture voorkom, in 'n wisselende mate, met 'n wisselende seleksie. Ek het dus met die waterkant, is iemand anders dus die botel, maar ek sê, maar ek sê hierdie wereld oor water, is dink ek is seer op die vrys die water druk. Nee. So is een lang debat waar hy sê, water is ontwikkel evolutionair, as gevolg van verskillende evolutionaire uitdagings. En allemaal het nie die selle arsenaal van water, die word natuurlijk deur omgewing geselekteer. En dit wissel dat baie dinge wat rol kan speel, maar hier is die 6, baie interessant. Die eerste een is die van hulp of leed. Nou, daar is mense wat sê, is een arme hondjie, moet nie die hondjies doodmaak nie, ons van die dieren beskerming, en dan krijg die ander hondjies van die honde terg, en terpentine moet die sterke smeer. Nou, dit is een absolute algemene ding, en hy het waarschijnlijk ontwikkel, omdat in die vroege menselijke samenlevings, in die klein groepe, dit baie belangrijk was dat mense barmhartig en gaaf is teenoor kinders, omdat jy, dit was die paas het aanbeweeg na ander vrouens, so die kinders het stief groot geword. Dan neem jy regverdig of vol. Loyaal, dit is loyaal, gesag en opstand, en heilig en onverskillig. Ek los die 16 vir so 'n bietjie, want dit is nou my biografiese betekenis wat daarby kom. Nou het hy begin het, sy die webwerf, en ek gaan vir julle die webwerf gee, dan kan julle jouself gaan toets aan die einde van die praatjie. Hy het homself 'n demokraat. En toe hy met die navorsing begin het, en met die eerste vraag luister, het dit gebleik, dat demokrate geweldig sterk toets op punt 1. So, hy het sy toetsing met, vraag luister en met brengskameers. Ook met 2 rechtverdig en kul, maar op heilige onverskillig baie laag toets, op gesag baie laag toets, en op loyaal baie laag toets. Dit is die typische demokratiese partij profiel. Nee? Ons wil die balletjies in Biafra graag help, nee? Ons, ja, dit is die acties wat vir hulle self kan maak en kan toets. Ons de deel die demokratiese partij met die arbeiders in Britannia society. My kleindochter is nou pas school gegaan en gaan in een peperduur privaat school in Britannia, wat sê my dochter sy vriende van haar, maar dit gaan teen een fair society en dit is onrechtverdig. Ek sal liever nie sê dat my dochter antwoord nie, maar dit is aanrakelijk. Natuurlijk, die demokratiese partij is die respect met die opstand tegen gesagsvorme. Daar is een prachtige toets wat hy te laat aanleid, wat jy slaas al weet, hulle vat 2 hondenrasse. Dan beskryf hulle die een hondras in termen, dit is een hondjie wat met een eie persoonlijkheid is, hy gaan vir jou met die moeilijkheid geer, die ander is een getrouwe hond en so aan. Dan kies aan mas die republikeine, die loyale hond wat vir jou gaan luister, en demokrate kies die hondjie met die bietjie persoonlijk. Een republikein haal die vlaggies uit van die Amerikaanse vlag, demokraat het in die wet dan nog die vlag verbrand. So, dit is, daar is een duidelijke basis van verskil. Nou en hier is dit ook wat ek bijhaal oor die gesprek oor waar is. Ons weet uit sielkunde uit, dat het een wonderwerk is as enige iemand van opinie verander oor een fundamentele saak. Daai toets is oor en oor gedoen. As ek vir jou vertel, a fair society, ons moet elke mens help wat achter ons in die kraal is. Ons moet die speelveld heeltemal gelijk maak. En dis nie jou oortuig. Dan vat jy al die argumente wat ek daarvoor het, dit draai in jou kop om en het word argumente oor hoekom jy achter ons in die moet laai. Ons hoef nie eers vir die navorsing te debatteer, die navorsing is soos oor en oor genoeg. Jy kan nou toets hier. Nou is dit die interessante ding. Uitskryf, hulle was geïntrigeerd dier mense soos ek. Want daar is die, en is die ver weg die minderheid van die bevolking. Ek dink het is minder as 10% van die bevolking, wat soos ek is. Mense soos ek is altyd uitgekryd as op sy beste amoreel, in die nie amoreel nie.
omdat daai vyf waardes by ons baie swak verteenwoordig is. En dit het daai hulle hulle navorsing in die breinskanderings het dit wys dat met dieselfde intensiteit is daar 'n kleiner groep mense vir wie die vryheidskwessie die alles oorheersende waarde is en in alle opsigte funksioneer soos 'n morele waarde. So iemand soos ek sê individuele vryheid is die heel belangrikste ding wat is. Toe my maatjie sê ek weer vir my sê sluit aan met die voortrekkers dan word jy 'n lid van ons spanetjie. Toe sê ek by myself werk die plesier al moet jy die eensaamste ding op 'n speelgrond uit doen nie met jou konfyt broodjie alleen staan en eet want jy het nie enkele maatjie nie, maar ek is die lid van ons spanetjie. So daai konfigurasie sê vir jou dat voordat ons nog kom by die domheid om in algemeenhede oor waardes te praat, sit daar 'n werklike grofheid, 'n werklike rem aan. Wanneer ons in 'n openbare debat oor een wil kom en mense wil oortuig van waardes. Die regverdigheid kul is een van die heel bestes as jy luister hoe die Republikeinse party in Amerika teen die Demokrate, die Tories in Brittanje teen die Arbeiderspartye die term regverdigheid in verskillende wyse interpreteer. Nadat die gesprek oor morele waardes en moraliteit het nou ontwikkel dat hulle die konsep gebruik van moral triads. Ons moet aanvaar dat daar in die wêreld en samelewings letterlik verskillende moral triads is. Mense met verskillende genetiese predileksies wat op verskillende maniere geselekteer kan word in die omgewing wat hulle leef en wat dit ongelooflik moeilik maak om tot 'n algemene ooreenkoms te kom oor wat is reg en wat is verkeerd. So die bietjie wat ek geluister het na die vanoggend wat ek hier aangekom het, was die onderliggende toon dat ons eintlik weet wat se reg en verkeerd. En ons weet eintlik dit is nie waar nie. Dit is 'n veel moeiliker gesprek. Die gesprek het nie net 'n eties-filosofiese raamwerk nie, daar is 'n biologiese basis by daai gesprek betrokke. En dit is 'n baie moeilike politieke gesprek om bepaalde waardes te verwesenlik in 'n gemeenskap. Wanneer daai gemeenskap plural is en in 'n snel ontwikkelende wêreld, veranderende wêreld beweeg soos waarin ons is en wat nie meer die platlandse wêreld is waarvan my ma my kan sê, dis die Engelse mense wat sulke broekies dra. Ons mense doen dit nie in ons beginsels. Baie dankie. En ja, voor ek vergeet. Baie maklik om te onthou. Jou man staan ook. Gaan doen hulle die toetsie, dan kan julle almal môre terugkom en dan weet ons almal hoe moreel ons is en waar ons sterkpunte en ons swakpunte lê en dan kan ons dalk 'n sinvolle gesprek met mekaar begin oor wat is regverdig en wat is onregverdig. Baie dankie, dis 'n plesier.